Goeiemôre. Nou ons is amper aan die einde van ons boek wat ons saam behandel het hierdie maand. Ons is hier by dag 40 en dis die kruisiging van Jesus Christus. En ek wil vir jou lees Matteus 27 vanaf vers 45 af. Hy sê van 12 uur af het dit oor die hele land donker geword tot 3 uur die middag. Teen 3 uur het Jesus baie hard uitgeskree: Eli, Eli, lema sabachthani, wat beteken: my God, waarom het U my verlaat? Nou in hierdie tyd het ons geleer iets van wag op God. Luister wat sê die woord regtig vir jou. En wat ek hoor as ek wag op hierdie woorde, nou hoor ek iets van Jesus sê, ek is deur God verlaat, sodat jy nooit verlaat hoef te voel nie. En dis een van die mooiste beloftes, hierdie Eli, Eli, lema sabachthani, iets van, my God, waarom het U my verlaat? Hoeveel keer het jy al gevoel, God verlaat jou? En dan moet jy hierdie waarheid onthou, God sal jou nooit verlaat nie. Hy het Jesus verlaat, sodat hy ons nooit hoef te verlaat nie. Nie eers jou sonde kan God van jou af weghou nie, want jou sonde is op Jesus. Kom ons bid en sê saam dankie vir hierdie belofte. Hemelse Vader, baie dankie dat niks ons kan skei van U liefde nie en dat U ons nooit sal verlaat nie, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre.